maats en welkom bij vandaag se les. Sjoe, dit voel al soos 'n leeftijd terug wat ek julle gesien het. Ek hoop dat ons binnenkort weer mekaar van aangezig tot aangezig sal kan sien, want het is definitief lekkerder om met julle te gesels as ek julle kan sien. Ek wil vandag vir al ons maatjies het verjaar het van dat ek julle laas gesien het, veels geluk sê met julle verjaarsdag en ek hoop dat God julle ryklik sal seën in hierdie nuwe lewensjaar. Ek is seker julle kan nie meer wag om met ons storie verder te gaan nie. Julle sal onthou dat oom Hendro laasweek met julle gepraat het van Josef en van Benjamin hulle daar in Israel. Nou vandag gaan ons storie bietjie verder. Nou Jakob en sy 11 seuns het toe na Israel toe getrek, daar na Josef toe. Julle sal onthou dat daar 'n droogte las daar in Kanaan. So dit beteken daar was nie genoeg kos vir almal om te eet nie. En Josef het toe vir sy pa en sy broers gesê, hulle moet daar na hom toe kom en hy sal vir hulle kos gee. Nou julle sal onthou dat Josef so baie kos kon hê omdat hy die koning se drome uitgelê het en geweet het daar gaan 'n droogte kom. So hulle het in die goeie tyd baie kos weggesit. Nou altesaam was dit 70 mense gewees wat daarna Israel toe getrek het. Ek kan nogal net dink dit was nogal 'n hele paar kamele gewees wat daai mense moes dra. Maar soos wat die Israeliete toe daar in Egipte gebly het, het hulle al hoe meer en al hoe meer en al hoe meer geword. Maar julle sal onthou dat God gesê het dat hy met Abraham en al Abraham se nageslag sal wees. Nou jou nageslag is jou seuns en dogters en hulle seuns en dogters en hulle seuns en dogters, so almal se babietjies wat verder kom, dis die nageslag. So Jesus en God was nog steeds gewees saam met die Israeliete terwyl hulle daar in Egipte gebly het. Maar weet julle, dit was nie vir hulle net lekker in Egipte nie, want die koning van die Egiptenare, hy is 'n farao genoem, het gesien hoe baie die Israeliete word en hoe hulle geseën word deur God en hy het bang geword. Hy het gedink hulle gaan begin wapens opneem en teen hom kom beklei so dat hulle kan koning word en hy wou nou nie graag dit hê nie. Toe dink hy 'n slim plan uit en hy besluit om die Israeliete sy slawe te maak en toe moet die Israeliete vir die farao werk. En dit was nou nie lekker werk gewees nie, nou soos net om kar te was nie. Hulle moes groot blokke gaan kap en daai blokke het hulle gebruik om die geboue te bou en hulle moes op die lande werk, so dit was verskriklike harde werk wat hulle moes gedoen het. Maar die Israeliete het nog steeds net meer en meer en meer geword. En die farao het al hoe banger en al hoe banger en al hoe banger geword. Toe dink hy 'n nuwe plan uit. En hy sê toe vir die voetvroue, nou dit is amper soos verpleegsters. Hulle het in daai tyd gekyk as 'n vrou 'n babietjie moet hê, het hulle gekyk dat die babietjie veilig gebore word. En hy sê toe vir hulle, as die Israeliete 'n babietjie hê, moet hulle kyk. As dit 'n dogtertjie is, dan mag die babietjie leef. Maar as dit 'n seentjie is, dan moet hulle hom doodmaak. En daai verpleegsters het gesê, dis dan maar baie wreed, hulle wil nie dit doen nie. So baie van die Israelitiese vroue en dan hulle babietjies weggesteek, om te keer dat hulle doodgemaak word. Nou een van hierdie mamas waarvan ons leer, is natuurlik Moses se mama. So sy het vir Moses toe hy baie klein is, by haar gehou en weggesteek, en toe hy bietjie groter is, toe sy hom in 'n piesie mandjie gesit. So dit was 'n mandjie wat sy gevleg het, en toe lekker dig gemaak het, en toe sy hom so op die mandjie op die rivier gaan sit, waar hy dan nou veilig kon ronddryf daar tussen die besies. En sy sissie, Miriam, moes hom oppas. So sy het altyd gekyk dat hy veilig is, dat hy nie wegraat of verder weggaan in die rivier in nie, maar dat hy veilig is. Nou een dag toe kom die farao se dogter daar aan en sy kom bad daar in die rivier. Hulle het nou nie baddens gehad soos ek en jy nie, so hulle het in die rivier baie keer gebad. En sy hoor toe vir Moses en sy sien hom daar in sy besie mandjie en sy besef toe dat dit 'n Israelitiese baba is en sy kry hom jammer. En sy besluit om hom aan te neem as haar seun, so dit word nou haar kind. Maar nou kon sy nie vir hom sorg aan die begin nie. En daarom het sy toe nou iemand gesoek wat die babietjie kon grootmaak vir haar. En Miriam kom sê toe vir haar van haar mamma wat die babietjie kan oppas. So die eerste paar jaar kon Moses se mamma hom grootmaak, maar toe hy toe nou te groot word, toe sy terug na die paleis toe en hy het by die farao se dogter groot geword. So hy het amper soos 'n prins groot geword. Hy het niks van hierdie swaar kry gehad van die ander Israeliete nie. Hy het eintlik 'n lekker lewe gehad. Maar eendag toe stap hy daar buite rond en hy sien hoe die slawedrywers met die Israeliete maak. En hy sien hoe die een slawedrywer een van die Israeliete slaan. En hy word toe verskriklik kwaad. En hy gaan en hy maak daai slawedrywer dood. Julle, dit was nie 'n goeie keuse gewees nie, né? Ons mag nie iemand doodmaak net. Al doen hy slegte dinge, is ons nie veronderstel om hom dood te maak nie.
En Moses het toe geskrik en toe hardloop hy weg, want hy weet hy gaan in die moeilikheid kom as die mense sien hy het hierdie slawedrywer doodgemaak. En terwyl hy toe na daar in die woestyn rondgaan, kom hy die een dag op 'n bos af. Hy sien so van ver af al die bos en hy sien dit brand. Maar hy kan nie sien daar hoekom dit brand nie. So hy gaan toe nou nader na die bos om te kyk, hoekom brand hierdie bos? En toe hy daar kom, toe sien hy maar die bos brand nie klaar nie. Julle weet mos as ons hout op die vuur sit na 'n ruk dan raak hy hout klaar. By hierdie een het die bos gebrand, maar die hout het nie opgeraak nie, dit het bly brand. En hy besef toe dat dit iets verskriklik spesiaals is. En God praat toe met hom uit daai brandende bos uit. En hy sê vir hom, trek jou skoene uit, want jy staan op heilige grond. Dit beteken, Moses moet kom eerbied en respek betoon teen God, want dit is 'n groot ding wat met hom gebeur het. Moses het toe nou sy skoene uitgetrek en hy het so op sy gesig neergeval, dit was 'n teken van aanbidding gewees vir hulle. En Jesus het en God het toe nou verder met hulle omgepraat. En hy sê toe vir Moses, maar Moses, ek het jou gekies. Al toe jy klein babietjie was, het ek jou gekies. Jy gaan my volk Israel gaan verlos uit die land van slawerny uit. Ja. Maar weet julle wat nè? Moses het nie toe net gesê, "Ja Here, dis reg, ek sal dit doen nie." Hy het verskriklik baie verskonings gehad om te sê hoekom hy dit nie kan doen nie. Maar op die ou einde het hy besef dat met al sy foute het God hom gekies om dit te doen. En hy het vir God gesê dis reg, hy sal teruggaan en hy sal die Israeliete gaan red daar uit die land van slawerny. Ja, dis nou maar 'n spesiale storie daai. Dit vertel vir ons dat God ons ook uitgekies het en dat hy van elkeen van ons 'n spesiale taak het wat ons moet verrig. En ons weet baie keer voel dit vir ons asof ons nie die taak kan doen nie. Maar God sal nie vir ons 'n taak gee waarvoor ons nie voorbereid is nie. Hy sal vir ons dit gee wat ons ook nodig het om dit te doen. Ons moet net in hom glo. So volgende week gaan julle 'n bietjie verder leer van wat het Moses gedoen. Julle het nou geleer van hierdie wonderwerk van die bos wat gebrand het en waar God met hom kom praat het en hom vertel het wat om te doen. Maar volgende week gaan ons 'n bietjie verder leer hoe hy die Israeliete dan nou uit Egipte uit bevry het. Ek hoop dat julle hierdie storie sal onthou en sal onthou dat jy ook uitgekies is. God ken jou naam. Hy het jou klaar uitgekies vir 'n baie spesiale taak. En onthou, dit maak nie saak wat se verskonings jy het nie, God is sterker as dit. En hy kan jou help om die regte pad te loop en om met reg die taak uit te voer. Hy sal jou nie alleen los nie. As hy 'n taak vir jou gegee het, sal hy saam met jou daai taak doen. Nou ja maats, terwyl ons nou hierdie storie gaan afsluit, as jy van mamma wil weet, kan sy vir julle die storie uit die Bybel uit gaan lees. En dan kom ons sluit die vandag af met 'n gebed. Liewe Heer en Hemelse Vader, dankie vir hierdie awesome dag wat ons het. Dankie dat ons selfs in hierdie moeilike tye en met COVID wat daar buite is, kan weet dat U met ons is. Dankie dat ons kan weet dat U elke dag die pad saam met ons stap, al voel dit nie vir ons so nie. Dankie dat ons ook kan weet dat U ons uitgekies het, dat ons spesiaal is in U oë en dat U ons sal toerus vir die taak wat U vir ons uitgesit het. Help ons, dat wanneer U vir ons daai taak uitwys, dat ons dit sal doen en nie net met verskoning sal kom nie. Ek vra dat U met elkeen van hierdie kindertjies sal gaan deur die week en dat ons volgende week weer veilig by mekaar kan kom. Ons vra dit alles in U naam alleen. Amen. Nou ja maats, hopelik sien ons julle binnekort weer en ek hoop dat julle julle week sal geniet. Bye! Kinders, kinders, kom na die